Toe sê die eienaar van die wingerd, wat staan my te doen? Ek weet, ek gaan my liefde in seen hulle stuur. Hopelik sal hulle om met respect behandel. Toe die boere om echter sien, het hulle onder mekaar beraadslag en gesê, daardie man is ons die erfgenaam. Kom ons maak hom dood, dan kan die erfenis ons in wees. Laat die een van julle, wat sonder sonde is, die eerste klip nagooi. Die lende wacht vir julle. Julle bou die grafte van die profete op, wat julle voorouers lang gelede reeds doodgemaak het. So bevestig julle, dat julle dade goedkeur. Hulle het immers die profete doodgemaak. Maar julle bou die grafte op. Dit het God in sy wysheid oor julle gesê. Ek sal profete en apostels na hulle stuur. Sommige sal hulle doodmaak en anders sal hulle vervolg. Wees besigtig vir die sierdeeg van die fariseer. Sierdeeg? Namelijk ons skyn heiligheid. Daar kom het tyd dat alles openbaar sal. Alles wat geheim sal onthul. Wat ook al in die donker gesê het, sal in die licht gehoor word. Wat achter geslote deure gefluister is, sal van die dakke afgeskree word vir allemaal om te hoor. Ek sê vir julle, vriende, moenie bang wees, as hulle julle wil doodmaak nie. Julle kan hierdie liggaam doodmaak, verder kan hulle niks meer in julle doen. En al sou jy ook die deur my gesig toeslaan, wat hang aan een kruis. Heer, het is moeilijk vir die vrouw maak. Sy het dit immer so wel laat om my bewys. Rabbi, die arme sal julle nog altyd by julle hek. Maar ek sal nie meer baie lang by julle wees. Dankie, Rabbi. Dankie, Jesus. U het my leven verander. Vir die eerste maal maak my bestaan sin. Ek wou net op een manier vir die dankie sê. Toe jy die olie ek oor my uitgegooi het, het jy eindelijk my lichaam vir my begrafenis voorbereid. Ek verseker julle, waar hierdie goeie nuus ook al oor die wêreld heen verkondig sal word, sal daar gepraat word vir hierdie vrou en wat hy gedoen het. So sal jy vir altyd onthou word.